Hallo, welkom hier so by Phonebook. Ok, Bale Race is 2020. Ons praat hier so met Vermeer. Ja, of North Mix, hulle gaan ons meer vertel van die Vermeer Baler. En hoe kom hulle nou, basis om in die races ingeskryf het? So kom ons vind uit, hoe loop hy en hoe werk hy? Bert, is hy like it? Ja, goed en self. Nee, doodstil rustig man. Verduidelik my gou 'n bietjie meer. Julle het nou die Vermeer brand wat julle basis versprei as Northmac, en op 99 het julle besluit om hierdie Vermeer in te skryf in die Baler races, en nadat jy nou 'n paar baler met hom gemaak het, vertel my gou 'n bietjie meer van die baler. Kyk, hierdie baler kom oorspronklik my maar van Amerika af, 'n Amerikaanse produk. Hulle is relatief baie groot in Amerika. So die baler van vooraf, as jy maar van vooraf kyk, hy het 'n 5 bar camless white pick-up op hom. Yes. Dan word hy ook met router feed ingeforceer in die kamer in. Kamergrootte is 1.5 maximum meter baal wat jy kan maak. So ja, jy kan maar van 'n klein baaltjie tot 1.5. Hy pas net mooi in die kompetisie in 1.5 meter sê. Ek pas net mooi in. Hy kan 1.52 maar. Dit is daar. En dan van hoe klein af kan hy hom druk? Jy kan hom van 800 af opvat. Van 800 af op tot, yes, die 1.5. En dan verduidelik my gou vinnig hier van die PTO af, hoe werk sy, ja, as jy kan sê, sy aandrywing saam met sy radkas? So, van die PTO af hardloop hy na radkas hier binnenkant toe. Yes, maak van, so opa, so. Ja, kom ons maak op. Daar is sy radkas hier nou, daar binnenkant. Yes. Van daar af gaan hy nou, as jy hom nou van vooraf kyk, gaan hy na die rechterkant toe. Ja. Waar hy rechterkant af drijf hy nou al jou aandryfbelde aan en jou rollers en alles. Ek kyk sommer daai kant, dit is dat ek kom 'n bietjie besigtig daar, so hoe lyk hy? Hy lyk mooi. Lyk hy mooi sê ek. Hy klink vir my goed, jy confidence in hierdie kant ingaan. Right. As hy so uitdryf nou hierna toe aan dryf, van hier af dryf hy nou jou dryfbeld, wat is jou bel, jou bal begin is hierso. Ja. Van hier af hardloop hy nou aan, is hy nou jou boonste roller daar, en dan van hierdie sprocket af loop hy nou recht deur ander kant toe. Ja. Van daar af haarklip hy na jou pick-up toe. Van jou pick-up toe, yes. En drijf jou pick-up aan die ander kant. Aan die so links, hy haarklip basis, so hy die een drijf uit, die radkas kom hier deur, en hier vanaf drijf hy jou belde aan, en dan gaan hy deur die kant om die pick-up pick aan drijf. Right, yes. Correct. En dan hierso is sy, ek neem aan hierdie is 'n grease bank. Dit is 'n grease bank wat in alles waar klop, sy digtheid sensor, waar jy hom stel, sit hierso. Yes. So, hoe kan ek jy wil hê, het jy hom flat gestel, ne? Hy het flat gestel, en ons is baie beïndruk, dat is dit so kan sê. So, jy gaan 'n dik bal maak vir ons hierso. Nee, ons sal sien. Ok, en dan sê gou vir my pick-up, ek ben nie geseker, maar jy sê, is 'n camless pick-up? Camless pick-up, yes. En hierdie balers hardloop al 'n geruime tyd in Amerika, ne? Ja, nee, hulle is al die hele paar jaar daar so. En sê gou vir my, ek het gesien op hom nou die dag, van die ander ouens roem baie daar op dat hulle nie laste binnen in hulle belde het. Ek het gesien hierdie een het 'n las. Hy het. Maak het 'n regtig groot verskil? Kyk, die laste is nou net beter as jy nou 'n beld het wat nou, sê nou 'n stomp het om gedruk of iets om hom nou te vervang, dan hoef jy nou nie al die belde, soos die hele proces om alles uit te haal, soos wat jy nou die continuance belde het. Yes. So, die rok, hy het rok belds op, wat die Amerikaners om nou noem, dis a meer geharde heavy duty belt, so wat hulle kan sê. Hy het 6 van hulle op, waar sy kleiner boete het nou, het 5 op, maar 6 rock belts, digtheid sensors, loop van achteraf. Yes. Sy net kom ook dan nou van achteraf, ek kan julle wys. Kom sy net van achteraf, dis in die wene. Net kom van achteraf. Want gewoonlik, hardloop jy ons die net van vooraf, nou kom hardloop doen hulle die net van achteraf. Is makkeliker vir 'n mens om te laai en maak sin, help het met die bindtyd. Dit help jy ook, hy bind baie vinnig, hou. Hy hardloop hier onder deur, dan trek hom onder deur in die middel van die baal. Yes. Onder begin hy hom. Dan begin hy hom, dan trek hom deur. Hierso is dan, hier binnenkant, is dan sy lemme, waar hy hom nou vastdruk en sny hom af. Hier sit hy. Ok. Kap hy hom af daar so. Nou, yes. Julle, dis 'n bietjie van binnenkant sien daar so waar die balkomer is. Ek ons kyk gou by die pick-up, ek wil net hierdie aandrywing kyk. Maar ek moet sê, dis lekker, dis redelik maklik om alles te, hy is redelik accessible, nee. Hierdie ding
se standtyd met al die kettings is baie verminder, want hy het so min kettings wat hardloop. Dit is regtig nie baie nie. Also, ja, hy het baie minder kettings as van die ander goeders op. En daar het ons nog weer die grease tankie en dis nou net daai as wat deurkom en hy dryf die pick-up en bob jankel. Van hier af. Nou op hierdie baler die 800 tot en met 800 hardloop hy op die spring. Ja. Dan van 800 af groter trek hy oor na die silinder toe, dan hardloop die hidroliese silinders en die spring. Hardloop dan saam. So dan vorm hy die res van die bal. En dis hoe sy basis hy, dis hoe hy nou dan druk. Hy druk hom ordentlik. Hy druk hom. Sê gou vir my en jy het nou al 'n bietjie met die baler gebal. Ek sê nou 'n bietjie genoeg met hom gebal. Wat is jou real world ervaring gewees met hom? Ek dink hy het baie groot verwagtinge wat hy vir ons geskep het en ek dink tot dusver lewe hy verseker op na dit wat ons verwag het. So en gaan jy hom kap in die resies? Ons sal sien, ek dink so ja. Is reg, Bertus, nou sterkte en dan ons praat, dankie. Asai, dankie. So dit is Bertus hierso van North Make af met die Vermeer Baler en Baler Resies 2020. Een van ons nuwe entrants, as ek dit so kan stel, een van die nuwe deelnemers. So, kom kykie hoe doen hulle, dit sal nogal interessant wees. Die van Baler Resies af, tot volgende keer, groete.